Goeiedag, baie welkom bij ons erediens. Mag jy vandag die teenwoordigheid van die levende God beleef. Daar was die afgelopen tijd baie veldbrande in ons eie land, maar ook oorsee. Die van ons wat op plase groot geworden het, weet hoe erg die gevolgen van zo'n brand kan wees. Als alles so zwart en dood is, als die beeste bulk, as hulle jou sien omdat hulle honger is, leer jy wat volhardende gebed is. En jy voel amper hoe plant en dier en mens smag na reën. Hulle kan nie wacht dat het moet reën nie, sodat die plante kan groei en daar weer lewe kan wees. Net so smag ons, verlang ons, dat die Heere ons vanoggend geestelik sal sien. Ons het weer nieuwe lewe in ons dooie geestelike levens nodig. Kom ons word stil en dan bid ons daarvoor. Soos 'n wildspok wat smag na water, smag my siel na U, o Heer. U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek wag. U alleen is my hartsverlange, en ek bring aan U die eer. Amen. Aan die uitverkorenes van God, vreemdelingen in die wereld, aan die wat God uitverkies en die die Gees afgesonder het om aan hom gehoorzaam te wees, mag daar vir julle genade en vrede in oorvloed wees. Kom ons sing lied 200, U goedheid Heer kan ons nie peil nie. Goedheid Heer kan ons nie peil nie, wie word daardoor nie diep getref? Niks anders bring vir ons die heil nie, ons wil ons hart tot U verhef. Aan U alleen ons dank en ere, U wat ons in U liefde leid. Eers vir 'n oomblik nader skuif. Ek wil vir jou 'n kort videoklip speel en daarna gesels ons 'n bietjie daaroor. Kyk eers mooi. Die van julle wat dalk nie die video kan sien nie, probeer die prentjie in jou gedagtes sien. Ek sit 'n paar muntstukke in daardie bak. Daarna gooi ek 'n bietjie kook oor. Die kook moet die muntstukke mooi toemaak.
dan vat ik een kers wat brandt en ik zet het in die bak en ik vat een houwer, een glashouwer en ik plaas het oor die kers. Wat gebeurt? Daar die kers suig al daar die vloeistof op. Dit belandt alles in daar die glashouwer. Al die kook wordt opgesuig. Maar die kers is ook bezig om dood te gaan. En uiteindelijk is die kers ook dood. Kom ons kyk weer daarna. Ek en jy is soos hier die muntstukke wat ek in die bak plaas. Ons doen baie sonde. Ek en jy doen elke dag sonde. Dominee Paulus van die Bybel het eendag gesê, die goeie wat ek wil, dit doen ek nie. Maar die slechte wat ek nie wil nie, dit doen ek. Gelukkig het Jesus aarde toe gekom. Hy is soos die kers wat lig gebring het. Hy het aan die kruis gesterf vir ons sonde. Hy het ons sonde op hom geneem. Maar dit het sy lewe gekos. Soos die kers dood is, is hy ook dood. Maar hy het weer lewend geword en nou kan ek en jy wat hom lief het ook saam met hom lewe. Die Bybel sê vir ons in 1 Johannes 4 vers 10, weet julle hoe lyk God se liefde? So, God het sy spesiale seun wêreld toe gestuur. Hy het vir ons kom help om God se kinders te word. Omdat God ons eerste lief gehad het, moet ons hom ook lief hê. Kom ons luister na die liedjie wat vir ons sê, die liefde van Jesus is wonderbaar. Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons aanbid U, ons eer U, ons kom bely, U is die Almagtige, die Lewende God, die God wat was en wat is en wat sal wees. Ons God, ons Vader, dankie dat ons U kan ken, dat ons in 'n verhouding met U kan kom staan, dankie dat U ons geken het, nog voordat ons gebore is, en dat U deur ons hele lewe, elke dag en elke omstandigheid
met ons is, om ons te draaien, ons te zorgen. Dank je voor elkeen wat vandaag luistert, wat inskakel op hierdie dienst. Dank je dat ons kan weer, dat hij ook daar is en dat hij ook alle God en alle Vader is. Zien ons als ons dan nou so saam is en als ons uit die woord uitlees, zien dit. Breek het voor ons op. Gee dat ons zal verstaan, dat ons zal hoor wat u deur u gees voor ons wil sê. Ons vraag het in die naam van Jesus Christus. Amen. God het voor Abraham geroep om hem te dien. Hij heeft voor Abraham beloofd dat hij voor hem een nieuwe land zou gee en dat zijn nageslag so baie soos die sterren in die hemel zou wees. En dan lees ons in Genesis 15 vanaf vers 6 af verder. Abraham het toe in die Heere geglo en die Heere het het goed gevind dat Abraham so volgens die wil van die Heere gehandel het. Hy het vir Abraham gesê, ek is die Heere wat jou uit Ur van die Galdeërs laat wegtrek het om hier die land aan jou te gee as jou besitting. Maar Abraham vra, hoe sal ek weet dat ek dit sal besit, Heere my God? Toe beveel die Heere om, bring vir my 'n vers, 'n bok en 'n skaapram, almal 3 jaar oud en 'n tortelduif en 'n jong duif. Abraham het dit alles vir die Heere gebring en dit middeldeur gesny. Hy het elke helfte teenoor die ander helfte neergesit. Die voels het hy nie verdeel nie. Die roofvoels het op die karkasse begin toesak, maar Abraham het hulle weggejaag. Teen sononder het 'n diep slaap Abraham oorval. Angs, 'n groot donkerte het hom oorweldig. En dan lees ons vers 17. Toe die son ondergegaan het en dit donker was, gaan daar skielik 'n oond wat rook en 'n fakkel wat brand tussen die stukke vleis deur. Op daardie dag het die Heere 'n verbond gesluit met Abraham. En dan lees ons nog 'n gedeelte, Efesiërs 1, Efesiërs 1 van vers 3 af, die opskrifie daar, lof aan God vir sy genade. Aan God die Vader van ons Heere Jesus Christus, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies om heilig en onberisplik voor hom te wees. In sy liefde het hy ons, volgens sy genadige beskikking, toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Daarom moet ons God prys vir sy wonderlike genade wat hy in die geliefde vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God, wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. En dan Efesiërs 2 vers 19. Julle is dus nie meer ver van God af nie, nie bywoners nie, maar medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. En dan Efesiërs 5 vers 1, omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde, soos Christus ons ook liefgehad en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het. Ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Net tot daar ons skrifgedeeltes vandag. Daar het gedurende die afgelope week 'n WhatsApp video rondgegaan waarin 'n vrou, 'n minister, gesê het: "Van nou af mag net persone wat al 2 die inspuitings teen die koronavirus gehad het, kerkdienste bywoon. As jy nie kan bewys dat jy die inspuitings gehad het nie en jy woon 'n diens by, sal jy vervolg word." Jy kan nogal dink wat die reaksie van die meeste mense was, totdat hulle agtergekom het, dis 'n nuwe wet in ons buurland, Zimbabwe, en nie hier by ons nie. En tog sien ons dat dit wêreldwyd toegepas word. Jy kan in sekere lande nie meer gaan fliek of uiteet of museums besoek of vlieg of trein ry, as jy nie kan bewys dat jy die inspuitings gehad het nie. Jy moet 'n coronapaspoort hê. En dit gee vir baie mense 'n beklemming om die hart en hulle vra, is dit nie dalk nou die merk van die dier waarvan ons in Openbaring 13 lees nie? Die 6de taak van die valse profeet is, volgens Openbaring 13 vers 16, om al die mense 'n merk op hulle voorkop
en hulle rechterhand te laat dra. Die dier verplig al die mense, klein en groot, rijk en arm, vryes en slawe, om een merk op hulle rechterhand of op hulle voorkop te dra, en laat niemand toe om te koop of te verkoop nie, behalwe die mense wat die merk het. Die merk is die naam van die dier of die getal van sy naam. So sê Openbaring 13 vers 16 en 17 vir ons. Het is belangrijk dat ons sal verstaan dat die merk van die dier een merk vir mense is wat openlik wys dat hulle loyaal is aan die antichrist. Met ander woorde, dis een besliste keuse wat iemand maak om Christus te verwerp en Satan te aanbid. Hulle denke, die voorkop en hulle werkvermoe, die rechterhand, wys dat hulle loyaal is aan die bose. Dit is dus duidelik dat ons nie sommer net so kan sê dat die pogings om die verspreiding van die virus te probeer keer die merk van die dier is nie. Eers as daar van jou gevra word om Christus te verloon en om af te sweer, kan dit daar die merk word. En as ons deur die Bybel lees hoe God sy kinders merk en hulle beskerm, kan die bose onmoontlik nie die gelowiges uit God se hand ruk nie. As jy aan hom behoort, is jy veilig, dan hoef jy nie bekommerd te wees oor daar die merk nie. God merk sy kinders deur die eeuwe heen. Ons lees al in die Ou Testament dat God se volgelinge sy teken of merk dra. En dit laat een mens se hart warm klop as jy besef hoeveel moeite die Here doen om jou vir hom te merk en om jou so veilig te hou. In Deuteronomium 6 vanaf vers 4 lees ons: Luister Israël, die Here is ons God, hy is die enigste Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met hart en siel, met al jou krag. Hierdie gebooie wat ek jou vandag gegee het, moet in jou gedagtes bly. Jy moet dit inskerp by jou kinders en met hulle daaroor praat as jy in jou huis is en as jy op pad is, as jy gaan slaap en as jy opstaan. Jy moet dit as herinneringsteken vastbind aan jou hande en dit moet een merk op jou voorkop wees. Skryf dit op jou deurkosyne en op jou stadspoorte. Die Joodse gebedsrieme waarin die wet opgeteken is, moes op die voorkop en die hand gedra word. Dit moes hulle daaraan herinner dat hulle aan God behoort en daarom anders as die heidene moes lewe. Maar dit is in die verbond wat God met Abraham gesluit het, dat ons helder en duidelik sien dat God sy volgelinge vir hom merk. Ons het 'n kanselkleed wat ons graag gebruik as ons die doop bedien. Daarop staan daar, ons behoort aan die Here. Jy het seker al die plakkers gesien wat mense soms agter op hulle motor se ruit plak. Daar staan geskryf My family. En dan is daar 'n plakker of 'n sticker vir elke lid van die huisgesin. Ek en jy, ons almal behoort aan 'n familie. Natuurlik lyk elke familie anders, maar ons behoort aan 'n familie. Ek wonder of jy geweet het dat jy ook aan 'n ander familie behoort. Dis 'n baie groter familie, God se familie. Daarom sê die kanselkleed, ons behoort aan die Here. Elke gelowige in Christus is deel van God se groter familie. En die familie van God is 'n baie ou familie. Dit bestaan al vir eeuwe en eeuwe. Die Bybel sê, dit het daardie dag begin toe God na Abraham toe gekom het, die vader van alle gelowiges, en 'n verbond of 'n ooreenkoms met hom gemaak het. Hy was toe al 'n ou man, 99 jaar oud, toe God hierdie kontrak met hom gemaak het. En al het dit soveel jare gelede gebeur, en al was vader Abraham al 99 jaar oud, is ek en jy deel van daardie verbond met God. 'N verbond is 'n kontrak of 'n ooreenkoms wat twee mense met mekaar maak. In Abraham se tyd het hulle verskillende maniere gehad om die verbond te bevestig. Hulle het soms skoene uitgeruil, of hulle het hulle sakkies sout dan nou gemeng. Maar daar was ook in Abraham se tyd 'n ander baie spesiale manier om 'n verbond te sluit. Ons het daarvan gelees in Genesis 15, en dan nou veral konings het dit gedoen. Die twee konings het diere gevat, dit middeldeur geslag, en die twee helftes teenoor mekaar gesit,
een helft was voor die een koning geweest, die andere helft voor die andere koning. Dan het die twee konings saam door die geslachte dieren geloop, en daarmee het hulle van mekaar gesê, dat daar een vloek op die een sou rus, wat die verbond verbreek. Die een sou as de ware vir die ander sê, as ek hierdie verbond verbreek, dan mag jy my maar middeldeerslag, net soos wat ons hier die dieren middeldeergeslag het. En dit is precies hoe Abraham met God een verbond gemaakt het. Het is belangrijk om te zien dat die Heere eerst naar Abraham toe gegaan het. God gaat naar Abraham toe en hij zei vir hom, ek sal jou God wees en die God van jou nageslag, ek sal julle altijd lief hê en ek sal altijd vir julle sorg. Dit is Godse kant van die verbond. En wat was Abrahamse kant? God sê vir hom, lewe naby my en wees opreg. Jy en jou nageslag moet my altijd met julle hele hart lief hê en dien. En toe het God vir Abraham ook een teken van hierdie verbond gegee, die besnijdenis. God het vir Abraham en sy nageslag vir hom gemerk. Die besnijdenis moes hulle elke dag daaraan herinner, dat hulle aan die God van Israël, die levende God, behoort. Ek en jy is ook deel van Godse familie. Hy ken jou van voor jou geboorte af. So het ons in Efesiërs 1 gelees. Hy het jou al lief gehad nog voordat jy kon dink. En toe jy die dag gedoop is, het God dit baie duidelijk en baie helder vir jou gesê. Maar God het nog verder gegaan as dit. Hy het ons met die bloed van sy Seun, Jesus Christus, kom merk. Deur die bloed van sy Seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die rijke genade van God, sê Efesiërs 1 vir ons. Kan jy dit glo? Jy is vir God so belangrijk dat hy bereid is om sy geliefde Seun te offer. Een mens kan niks doen om jou redding te verdien nie. Inteendeel, ek en jy verdien die dood. Ons kan nie ons redding koop deur ons kerklidmaatskap of ons getrouwe bijdraes of bijwoning nie. Ons kan het nie verdien deur goeie dade nie. Misschien is het voor ons als westerse mense baie moeilik. Ons verdien so graag. Het is nie lekker om bakkant te staan en te ontvang nie. En toch is dit hoe ek en jy dan nou voor God staan. Geloof is om met bakhande voor God te staan. En hy gee vir jou die verlossing uit genade. Ja, uit genade is ons gered. Hierdie redding kom nie uit jouself nie. Dit is een gave van God. Lees ons in Efesiërs 1 vers 8. Natuurlijk moet jy daar die verlossing vir jouself vat. Jy moet met jou hele hart en jou hele verstand, met jou hele wese bely, Jesus Christus is die Here. Ja, hy is ook my Here. As jy in die geloof Christus se offer aanvaar het, is jou deurkosyn met bloed geverf, net soos daar in Egypte met die eerste Pasga. Jy is met Christus se bloed gemerk, en nou kan die Satan nie anders as om net by jou verby te gaan nie. Hy kan jou nie ook vir hom merk nie. En dit is wat hier die kanselkleed met die tekens van die nagmaal jou aan wil herinner. In die doop het die verheerlikte Christus hom aan jou verbind. In die nagmaal antwoord jy op sy liefde en sy genade. Jy kom verbind jouself van jou kant af aan hom. Want die nagmaal is ook 'n belydenis. As jy die brood eet en die wijn drink, sê jy daardeur dat jy glo dat Jesus vir jou dit gedoen het. Jy kom bely met die tekens dat jy hom baie lief het. Die nagmaal word dan vir jou 'n teken wat jou daaraan herinner, dat die verheerlikte Christus hom aan jou verbind het, en dat jy jou nooit moet losmaak van hom nie. Jy moet jouself elke dag en in elke situasie aan hom vasmaak. Die sakramente, die doop en die nagmaal, is herinneringstekens. Dit is net soos daar die Joodse gebedsrieme, wat hulle op die voorkop en aan die arm gedra het. Dit moes hulle daaraan herinner, dat hulle aan God behoort, en daarom anders as die heidene moes lewe. So herinner Godse tekens, die doop en die nagmaal, vir jou en vir my daaraan, dat hy ons vir hom kom merk het, en dat ons dus aan hom, en alleen aan hom behoort. Dit laat die mense hart sommer warm klop. Asof dit nie genoeg is om ons te troos
en ons te verzekeren dat ik, zoals die Heidelbergse catechismus dit stel, met lichaam en ziel in lewe en in sterwe, niet aan mijzelf nie, maar aan mijn getrouwe verlosser Jesus Christus behoort. Troos Openbaring 7 ons verder. In verse 2 tot 4 lees ons: ik het ook een ander engel van die ooste af sien kom met die seel van die levende God. Hij het met een harde stem geroep naar die vier engelen aan wie die mag gegee is om die land en die see te tref, en het vir hulle gesê: moet nie die land en die see en die bome tref nie. Ons moet eerst die dienaars van ons God op hulle voorkoppe merk met die seel. Ek het die getal gehoor van die wat gemerk is, daar was 144.000. Hulle was uit elke stam van die volk Israël. Hoor jij, jij wat zo angstig rondkijkt en wonder of die Satan nie dalk vir jou een merk gaan gee nie. God het jou alreeds gemerk op jou voorkop. Hier die engel van Openbaring 7, hou die seel van die levende God. Dit betekent die engel het Godse seelring, wat een koninklijke kenteken was, in sy besit. Konings en mense met gezag het so een seelring gedra om dokumente te waarmerk. Een seel het in die antieke wereld eienaarskap, bevoorrechting en bescherming uitgedruk. In baie Grieks-Romeinse kultusse het die aanbidders een seel gedra om te wijzen aan wat er God hulle behoort. Volgens die Oud Testament is seels ook geassocieerd met konings of met koninklijke verteenwoordigers wat die koningse gezag aan een zaak moest toeken. In Esegiel 9 vers 4 tot 6 vereis God een merkteken op die voorkop van gelowiges om te wijzen dat hulle Godse eiendom is en als bescherming tegen die verwoesting wat gaan kom. In Openbaring 7 vers 3 is die verseling symbolisch om te bevestigen dat iemand aan God behoort. Gelowiges het in die doop een letterlijke teken ontvang, die water wat wijs naar die afwas van jou zonde. Maar hierdie is nog een teken om te wijs wie Godse kinders is. Openbaring 7se merk is niet een letterlijke merkteken op die voorkop nie. Het is ook niet een ingeplante teken wat elektronisch gelees kan worden. Nee, dit is een symbolische teken. Hier die merkteken, al is dit symbolisch, herinner die gelowiges aan hulle verantwoordelijkheid en hulle identiteit als Godse verteenwoordigers op die aarde. Dit herinner God ook aan zijn vaderschap en zijn zorg voor zijn eigendom. Zoals 1 Korintiërs 6 vers 19 tot 20 dit stel: julle behoort niet aan julle self nie. Julle is gekoop en die prijs is betaal. In die Grieks-Romeinse wereld het slaven deel van die huishouding van een familie uitgemaak en daarom is hulle gemerk. In die boek Openbaring kan niemand neutraal staan nie. Of jij het die merkteken van die levende God, of jij draagt die merkteken van die Antichrist. Of jij is die eiendom van die levende God, of jij is die eiendom van die bose. Een merk op die voorkop van een slaaf het aangeduid dat hij die eiendom van zijn eienaar was, in geval daar die slaaf dit sou oorweeg om weg te loop. Daar was ook een gebruik dat die navolgers van sekere godsdiensten een tatoeëermerk van hulle God als identificatieteken gedra het. Sommige christenen het een kruis als merkteken gedra om daardoor te sê dat hulle aan Christus behoort. Kan ik voor jou vragen, wie se merk draai jij op jouw voorkop? Is jij die eiendom van die levende God? Of is jij die eiendom van die bose? Als je dan voor mij zegt, jij is die eiendom van die levende God, waarom raak je zo gestresst? Waarom kijk je zo angstig rond? Zo alsof jouw baas, jouw eienaar, niet in staat is om jou te beschermen tegen die bose nie? Martin Luther het baie met depressie in zijn leven geworsteld. Hij het ook als die aanvallen van die Satan beleef. Een dag toe hy weer so af was, het sy vrou Katharina swart kleren aangetrek. Swart was in daardie tyd een teken van rouw. Sy het na Martin toe gegaan en hy het hom flauw geskrik. Wie is dood, wou hy weet. Jou God is dood, sê sy toe vir hom. Jy lewe asof jou God dood is.
Ek voel ook baie keer deesdae so, as ek hoor en sien hoe negatief Christene begin lewe. Ek voel ook om rouklere aan te trek en te sê, julle God is dood. Julle lewe dan soos die ongelowiges, so asof julle God dood is en nie kan help nie. God het eerste na jou toe gekom. Hy staan al in 'n verhouding met jou van voor jou geboorte af. Hy het met jou doop vir jou kom sê dat hy jou verskriklik lief het. So lief, dat hy vir Jesus gestuur het om vir jou sonde aan die kruis te sterf. Hy het jou met Christus se bloed vir homself kom merk. Openbaring 7 gee vir ons die versekering dat hy sy eiendom merk en beskerm. Wat beteken dit dan vir my en vir jou? Natuurlik troost dit ons in die eerste plek. Raak rustig. Sit jou hand weer vandag in die hand met die spykers wat deurboor is. Daar is jy veilig. Sê vandag weer vir jouself. Sê vir die wêreld daar buite. Ja, sê dit vir die Satan wat jou so graag angstig en onseker maak. Ek behoort met liggaam en siel, in lewe en in sterwe, nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser Jesus Christus. Ek dra sy merk. Op hom sal ek vertrou. Maar dan moet ek en jy in hierdie de mekaar wêreld van ons soos gemerktes gaan lewe. Om te bely dat Jesus die Here is, beteken nie dat jy dit net met die mond sê nie. Jou belydenis dat Jesus jou Here is, moet geleef word. Dit beteken jy sê dit met die mond, nie net vandag nie, maar elke dag van jou lewe, totdat jy eendag doodgaan. Maar dit beteken ook dat jou belydenis 'n lewenswyse moet word. Mense moet kan sien dat Jesus jou Here is. Ons het in Efesiërs 5 vers 1 en 2 gelees, omdat julle kinders van God is en hy julle liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Lewe in liefde soos Christus ons ook liefgehad het en om ons ontwil sy lewe as 'n offergawe gegee het, ja, 'n offer wat vir God aanneemlik was. Ons is gemerkte mense en ons is anders. Ons moet met geloof en hoop in ons harte lewe. Ons moet nie maar net soos al die ander mense maak nie. En moenie dat dit jou pla as jy anders is nie. Wees bly, want dit is 'n getuienis na buite. Ons maak nie net soos ons wil en waarvoor ons lus is nie. Ons maak soos Jesus, want hy is ons koning. Hoe het Jesus gemaak toe hy nog op aarde was? Hy het lief gehad. Soveel so dat hy bereid was om sy eie lewe ter wille van die liefde te gee. Leef jy jou belydenis? Of is dit maar net goedkoop woorde? Eendag het 'n sendeling met 'n trein iewers heen gegaan en toe hy op die stasie kom, was daar 'n jong seun wat lemoene verkoop. Die lemoene was mooi opgestapel in 'n netjiese piramide. Maar iemand het in die verbyloop aan die lemoene gestamp en daar rol al die lemoene die wêreld vol. Die arme seentjie het probeer om die lemoene bymekaar te kry, maar daar was net te veel mense. Toe die sendeling dit sien, het hy op sy knieë gegaan en saam met die seentjie die lemoene bymekaar gemaak. Toe hulle uiteindelik klaar is, kyk die seentjie na die man en hy vra vir hom: "Is jy Jesus?" Kom sê dan vandag: "Jesus Christus is die Here. Hy is ook my Here. Ek is vir hom gemerk." Laat dit jou troos. Laat dit vir jou moed en krag gee. Maar gaan leef dit ook, sodat mense die Here Jesus in jou lewe kan sien. Amen. Kom ons bid. Here, dankie. Dankie dat U ons vir U kom merk het. In ons wêreld waarin ons leef, raak ons soms so die mekaar. Daar is soveel stemme wat na ons toe kom, soveel dinge wat vir ons gesê word. Ons weet nie meer wat is reg en wat is verkeerd nie. Dankie dat ons uit U woord uit weer eens daardie versekering kon kry vandag. Ons is gemerk vir U. Ons behoort aan U. En daarom kan niemand ons uit U hand uitruk nie. Gee dat dit ons sal troos, dat dit vir ons moed en krag sal gee om positief te leef in hierdie wêreld. Maar gee dat dit ons ook sal motiveer
om een verschil te maken. Dat het ons zal motiveren om soos Jesus te leven, zodat mensen Jesus in ons levens kan zien. Ik wil bid voor elkeen wat vandaag luistert. Ik wil bid dat hij voor elkeen zal zien en met hom of haar zal wees. Dat hij zal voorzien in elke behoefte en dat hij daarin en daardoor geëer en verheerlijk zal worden. Zien ons als gemeente, als groter familie van God. Geef dat ons die liefde ook zal uitstralen. Voorzien ook voor ons als gemeente. Ik wil bid voor ons wereld. Die wereld wat so die mekaar is op hierdie tijd. Ek wil bid dat u weer kalmte en rustigheid sal bring. Ja, dat u weer vir ons vrede sal gee. Dat ons in vrede kan voortlewe. U kan dien en u naam kan groot maak en u kan verheerlik. Seën ons in hierdie week wat voorlê. Wil u met elkeen van ons wees. Help ons om u liefde elke dag in elke omstandigheid te leef. Ons vra dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ek nooi jou uit om vandag weer jou geloof in die drie enige God te kom bely. Kom sê saam met my dat jy vir hom gemerk is en dat jy dit glo. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan een heilige algemene christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die vlees en een ewige lewe. Amen. Kom ons sing nou die oorwinningslied. Ons sing al drie strofes daarvan. En kom dans voor Godse oor. Kom leef
in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof op prijs op Halleluja, loof op prijs op Halleluja, loof op prijs op Halleluja, sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Sy woord sal ewig staan. Die Heere is voor jou om jou pad gelijk te maken. Die Heere is langs jou om jou in sy arms toe te vouw. Die Heere is achter jou om die aanvallen van die bose af te weer. Die Heere is onder jou om jou te dragen als jy mag val. Die Heere is rondom jou om jou te beschermen. Die Heere is bokant jou om jou te zien. Die Heere is binnen jou om jou te lei met sy Heilige Geest. So sien die drie enige God jou vandag en tot in ewigheid. Amen.